Alles is reg. Alles is reg, alles is reg. Ja. Wie my siel wil graag ontmoet. Yes. Jesus gee my wat ek verlang het. Verlang het, ja. En hy plaas my in sy bloed. In sy bloed. Halleluja. O, maar God is goed. Is die Here nie goed nie? Amen. Ja, maar die Here is goed. Yes. Ek dink ons sal ook goed wees. Ons sal ook goed. Welkom, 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 welkom alle kykers. Welkom, welkom. Die wat ingeskakel is, welkom. Welkom by ons op hierdie agtermiddag. Wil ons net 'n bietjie vertel die goedheid van die Here en wat hy kan doen. Prys sy wonder. Jesus gee my wat ek verlang het Verlang het, ja. Halleluja. en hy red my deur sy bloed. Halleluja. Dit is wat hier in die agtergrond speel. Yes. Halleluja. Kom ons geniet net so die agtergrond vir 'n oomblik. Yes. You know, ek kom by my siel, Hallo. wonder Jesus gee. Jesus gee Wat ek ek verlang het. my Heer, sy bloed. Halleluja. Halleluja. No. My siel, hallo. Jesus gee. O Jesus gee Wat ek wat ek verlang het. Hy red my deur sy bloed. Jo, powerful. You know, Die my siel, hallo. Jesus gee wat ek Verlang my Heer, sy bloed. Welkom, welkom, welkom hier by die live. Welkom. Welkom, ons is ingeskakel. Ons is tydig en ontydig. As ons ingeskakel. Yes. Want ons stap na Halleluja. 2025 toe. En in hierdie tyd wil ek vir jou sê, Yes, ons halleluja. kan nie slaap nie. Yes, Ons mag nie slaap lê nie. yes, halleluja. Want as jy wat slaap lê, dan gaan sy hierdie geveg verloor. Yes, Halleluja. Jesus. Halleluja. Halleluja. As God nie goed nie. Amen. Die Here is goed. Hy is op die Daar's troon. niemand soos hy nie. Jesus. Halleluja. En nou stap ons in 'n maand Yes. waar hulle noem is jou breakthrough season. Yes. Is nie nog lank ja, soos al in Januarie maand. Halleluja. Maar ek het nou gesien Here. in die Desember maand lei ons mense aan 'n geheue verlies. Yes. As ek praat van 'n geheue verlies, Yes. dan praat ek van 'n geestelike geheue verlies. Oh, Halleluja. ons prys U. Sê vir iemand moet inskakel voor ons gaan begin. Laat Halleluja. iemand net inskakel Yes. en kom luister na hierdie wonderlike boodskap. Yes. 'n Geestelike geheue verlies. Yes. Ons prys U. Reg deur die jaar tot by die 11de maand. Yes. Onthou jy nog wat God vir jou kan doen? Yes. Halleluja. Maar hier by Desember maand Lei lei jy hy. nou aan 'n geestelike geheue verlies. Verlies. Ai Halleluja. man, Yes. jy vergeet nog glad wat die Here vir jou gedoen het. Yes. Oh. Yes. Oh Here, Here. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. So, Halleluja. ons gaan bid vir die geheue verlies. Halleluja, as dit nie waar nie man. Daar's niemand wat Amen. saam met ons kan relate. Yes, Hulle yes. sien dit. Julle, maar hier is iets wat gebeur. Hoekom dan by die 12de maand dan sak jy uit? Hey. Sy is 11 maande is jy sterk. Die storms kom, jy lê plat. Sy is weer regop. Sy is soos 'n riet wat hy nie sal uitruk nie. Uitruk, ja. Maar by die 12de maand ly jy dan nou aan 'n geheue, 'n geestelike geheue verlies. Verlies. Oh, Oh, Here, Jesus. hoe kan jy vergeet wat die Here vir jou gedoen het? Hy kan er nog meer vir jou doen, man. Prys die Here. En ons word so ingelok wat rondom ons aangaan Halleluja. en ons begin tot die gode te dien. Te dien en aanbid, Halleluja, ja. halleluja. Halleluja. Man van die Here, stel u voor. Ek is Evangelis Brian. Prys die Here. Dit is vir my 'n voorreg om in die ateljee te wees. Prys die Here Jesus. Wonderlik. Om vir julle sterk te bemoedig vir die pad vorentoe. Amen. Ons is op pad na 2025 toe. Dalk het 2024 vir jou uitgewerk, maar 2025 sal vir jou uitwerk. Het sal vir jou Prys die uitwerk. Here. Het moet vir jou uitwerk. Amen. Daar is geen ander manier hoe dit nie vir jou gaan uitwerk. 2024 het jou sterk gemaak. Hey, maar ons het baie dinge deurgegaan hierdie jaar. Dit was nie 'n maklike jaar nie. Nee, dit Maar het was was die nie. moeite werd geweest. Ai, die moeite werd. Die moeite werd. Waarom sal ons twyfel? Ai, Dit is die kom, moeite werd. kom ons dien die Here. Hey! Ai, die Here is goed, die Here is goed. God is goed, God is groot. Halleluja. Evangelis Brian gaan vir ons vandag sterk bemoedig met die woord van die Here. Ek gaan dit net vir ons voorhou. So die man van die Here gaan met die skrif gee wat ek moet meedeel saam met julle. Man of God. Matteus 24 vanaf vers 15. Matteus 24 vanaf vers 15. 15. Kry vir julle se Bybel asseblief, asseblief. Ons wil graag saam lees. Sonder die woord gaan ons nie saam lees nie. Maar voor ek dit lees, wil ek eers vir die Here dankie sê. Vader, in die naam van Jesus, Here, daar is niemand soos U nie. Dankie vir U geskrewe woord, Here. Dankie, Here, Here. help ons, Here, laat ons verstaan dat die wysheid en die insig van U afkom en lei ons met die Heilige Gees. Here, daar is iemand wat wil bemoedig wees by die huis. Here, daar is iemand wat op wil getel wees. Daar is iemand wat dink, wat 'n deur gaan vir my oop gaan. Halleluja. Here, maar hier deur die skrifte gaan ons vandag iemand optel, bemoedig in die hospitale, wherever hulle is. Here, U gaan vir hulle deurkom. In Jesus Amen magtige en naam. amen. Amen. So Matteus 24 vanaf vers vanaf vers 15, dit lees so: Jesus se profesie preek. Die groot verdrukking. Dit is die opskrif. Halleluja. Halleluja. Die tyd kom wanneer julle die afskuwelike voorwerp wat verontheiliging veroorsaak en waarvan die profeet Daniël gepraat het, in die tempel sal sien staan. Halleluja. My leser gee nou spesiale aandag. Halleluja. Ons gaan aan. Dan moet die mense van Judea na die heuwels toe vlug. As jy op jou dakstoep sit, moet jy nie eers in die huis ingaan om in te pak nie. Ons prys die liewe Here. As jy buite op die land is, moet jy nie eers omdraai om jou boekleed te gryp nie. Hoe erg sal dit nie in daardie tyd wees Net wees vir vroue wat verwag of wat nog borsvoed nie. Oh. En bid dat dit nie vir julle nodig sal wees om in die winter of op die Sabbat te vlug nie. Jesus. Dit sal 'n tyd van groot verdrukking wees. Erger as enige iets wat die wêreld ooit tevore beleef het of hierna sal beleef. Halleluja. Om die waarheid te sê, as God nie ingryp en hierdie tyd van swaar kry verkort nie, sal niemand dit oorleef nie. Oorleef nie. Halleluja. Prys die Here. Maar ter wille van sy uitverkore mense sal dit wel verkort word. Amen. Tot sover. Prys die Here. Halleluja. Nou wat die woord vir my leer is dat as dat die gruwels beteken in die huis van die Here, In die tempel van die Here. Halleluja. En ons kyk vandag in God se huis. En ons sê vir onsself, hoe gaan dit wees in die tyd wanneer ons ons oë nie gaan oopmaak nie? Amen. Die duiwel het gekom en hy het verstrooi, halleluja. En ons sien baie gode buitekant en selfs binne in die huis van God. Halleluja. En selfs sien ons, as ons nie oplettend is op die pad van die Here nie, dan sou dit nie baat nie. Halleluja. Jy kan die Here dien met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Halleluja. Jy kan die Here dien met alles wat in jou is van Januarie tot November maand. Halleluja. Oh, prys die Here Jesus. Maar as die Desember maand gekom het, dan vergeet jy wat die Here vir jou gedoen het. Halleluja. Amen. Wat die Here vir jou beteken het deur die jare. Halleluja. Wat die Here vir jou, Here, wat die Here vir jou gewys het selfs in die jare. Halleluja. Jy het kom afsak, halleluja. Maar ons, ek wil vir julle sê, ons leef in 'n tyd, halleluja, waar die mense dit gaan sien, halleluja. Selfs in die huis van die Here sal ons dit sien, dat die gruwels wil opstaan teen in die huis van God. Prys die Here Jesus. Jesus. Nou, dit is my aanduiding, halleluja, dat ons moet begin wakker skrik as gelowiges. Ons moet as een staan, halleluja. Ons moet beweeg, halleluja, na die volgende vlak toe, waar ons beweeg, halleluja, na die een, na die ander een, en dan kan sê, let jy op, wat gebeur? Prys die Here Jesus. Die Bybel sê dat die een wat op die top van die dak is, moet nie eers van sy dak af beweeg nie, halleluja. Hy moet nie eers beweeg van die een rigting na die ander rigting nie. Die Bybel sê dit sal so ondraaglik wees in die tyd in, halleluja. En ons beweeg in 'n tyd soos hierdie. Ons beweeg in 'n tyd waarin ondraaglikheid sy kop wil uitsteek, halleluja. Halleluja. Daar wil gode hulle kop uitsteek. Prys die Here Jesus. En dit is my bemoediging vir julle. Wees wakker, wees waaksaam en wees nugter op die pad van die Here. Halleluja. Ek gaan op, pastor. Amen. Geseënd man van die Here. Lieflik, lieflik, lieflik. Lieflik. En ons het begin met die geestelike verlies. Verlies, halleluja. Geestelike geheelverlies. Nou voor ons regtig nou nader stap na daardie boodskapie toe. Amen. Wil ons net graag ook Rigters. Ons bly na die boeke van Rigters Rigters. 2 vers 19. Halleluja. Ons gee vir ons mense tyd om ook te bly en saam met ons te kan lees Rigters 2 vers 19. Halleluja. Is God nie goed nie? Men of God. Amen. Is hy nie wonderbaar nie? Hy is goed, halleluja. Wie my siel graag wou ontmoet. Jesus gee Wat ons my wil verlang. verlang. Hy gaan jou gee wat jy verlang. Verlang het, halleluja. Maar hoe kan jy hom vergeet by die 12de maand? Eie geestelike geheel verlies. Verlies. Ek vra, Here, wat gaan aan in Desember maand? Ek sê, Here, wat is ons fout? 11 maande stap ons met U deur die storms, Prys die deur Here. elke vuur. En hier kom dit by die 12de maand. Here, wat wil U vir my sê? Hy sê my blaai na die boeke van Rigters 2. Prys die Here. En so spreek die Here van die leerskare. Wat sy aangesig gerig het oor jou, Israel. As jy het Rigters 2. Rigters 2 vanaf vers 19. Ons lees net 19. 19. Vers 19 lees ons. Yes, halleluja. Ek gaan laat my broer vir ons dit lees. Halleluja. Halleluja. Ons lees net vers 19. Vers 19, halleluja. Skakel en skakel in. Die saak stap nog, die saak stap. Die saak stap. Wonderlik is die Here. Groot is die koning. Amen. As my broer kan lees, laat ons 'n amen kry. Amen. Halleluja. Is daar een wat kan sê amen? Ons broer kan maar aangaan. Want ons broer is reg om het te lees. Gereed. Vir die wat ingeskakel is. Amen. Prys die Ons stuur die amens en die halleluja's deur. Amen, amen, amen. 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 Oh, wonderlik is die Here. Prys die Here. Amen, getrou is die Here. Yes. My broer, nog 'n derde amen, dan stap ons. Halleluja. Halleluja. Sê 'n bietjie amen. Halleluja. Ons wil 'n bietjie amen hoor. Halleluja. Ons kan nie so stil sit in die huis nie. Jy weet, 'n stil woon, hy Is 'n probleemkind. is 'n probleemkind. Is 'n probleem. Halleluja. 'n Stil woon is 'n probleem. Want as jy dink hoe diep die Here jou uitgehaal en wat die Here vir jou gedoen, kan sy nie staan en stil sit nie. Here, sy moet sê amen. Halleluja. Halleluja. Dat sal soos donderslae wees in die hemel, man. Jesus. Ons beaam die saak, man. Halleluja. En my broer gaan dit vir ons lees. Amen. Prys die Here. Halleluja. In Rigters 2, nee. Yes, Hy sê, vers 19. En mijn Engels is 'n Judges. Hy sê, and it came to pass, when the judge was dead, they reverted and behaved more corruptly than their fathers by the following other gods. To serve, hy sê, to serve them and bow down to them. They did not cause a cause from their own doings, nor from their stubborn way. Halleluja. Amen. Oh, en hier is die skrif wat die Here my gesê. Maar toe die regter gesterf het, het die mense teruggekeer na wie wat selfs meer korrup was as die van hul voorvaders, ander gode gevolg en hulle gedien en aanbid. Hulle het geweier om hul bose gebruike en hardnekkige weer op te gee. Yes, Jesus. Halleluja. Halleluja, man van die Here. En in Afrikaans is dit, en in Afrikaans, en toe, en toe die regters dood was, het hulle teruggegaan en verkeerd gehandel, meer as hulle vaders gehandel deur agter ander gode aan, om hulle te dien en hulle daarvoor neer te buig, en hulle het niks laat vaar van hulle eie handelinge, ook nie van hulle hardnekkige wandel nie. Amen. Kyk nou net hier soos in die 12de maand. Het jy gesien hoe raak iemand sy nek? Hey. Sy gaan nie vir my sê nie. Hey. As ek het wil doen, dan doen ek het. Sy nek is eintlik so styf. Want hulle sirkuleer. Hulle het hier gaan die regter, hier gaan 'n leier. Hy is 'n voorbeeld. Hy sterf. Amen. En hulle begin het te vergeet. Want hulle beweeg in 'n rigting van die hardnekkigheid. Yes, Jesus. Rebellie. Hey. Het staan toe weer op. Want sy gaan nie vir my sê nie. Want ek wil nou volg soos hierdie wêreld dit aangee. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Kyk, hy is 'n regter. Yes, Jesus. Die wette was vir hulle neergesit. Maar hier vergeet hulle van God se getrouheid. Kyk hoe gou is dit. Ja, hy man is nie meer daar nie, man. Ons kan nou doen wat Prys ons die wil doen. Here. Wie? Nee, man. Ek is nie meer daar met hy volkie. Ek wil doen net wat ek wil doen. Amen. So gou vergeet sy in jou tyd van nood. Terwyl sy nog in jou September maand was, het jy die Here geroep vir hulp en vir uitweg. En die Here het vir jou deurgekom. Maar nou sit sy hier in 'n 12de maand. En sy is net hardnekkig, sy is hardkoppig. Die huis sien jou ook nie meer nie. Ja, die huis sien hom nie. Nee, die huis sien hom nie. Dat is 'n gevaarlike. Hy is weg nou. Ek moet gebel word. Wanneer kom jy nou? Wanneer kom jy? Ja nou. Maar so moet het gesorg wees. Dat hy sy geldjies kan kry. Ah, sy is prys. Nou jy sien die fout is 'n dubbele seëning. Jesus. En nou met 'n dubbele seëning dink hy nou hy kan maak en doen net wat hy wil. Yes, Lord. Maar Here, moenie vergeet nie. Hier kom hy nou 'n Januarie maand. En daar was hy so geëntertain het. Die kinders maak hier hulle boeke. Hulle maak hier die skryfboektes. Hulle maak hier 'n nuwe valbroekie vir die skool, man. Kom aan, sy kan nie so aangaan nie, man. Jo, hoe kan sy vergeet, man? Julle en daar staan mama so by die potte. Ja, sy is sweet enough. Maar nou vergeet hy. Nou wil hy lê en pausa met iemand anders. In 'n Wendy house. Jullie, kan jy nou nog uit die huis uit ook stap, ha? Hey, come on, man. Tjoh. Come on. Ek lus vir preek, man. Hey, Ek smaak die waarheid preek. Want die woord het tussen die mens gekom en het vlees kom word. Ek wil die woord laat vlees raak, man. In iemand se lewe in, man. Ons gaat nie net eens letterlik opvat nie, man. Want ons mense kry swaar. Yes, halleluja. En Ek sal moet teruggaan. En jy wat jou vrou vermaak. Vir jou geld. Prys die Here. O, Here. As het by 12de maand gekom het, dan wil jy uitskud. Ja, hy wil uitskud. Prys die Here. Dan kry jy vir jou 'n flerrie daar. Hey, daai flerrie meise. Hey. Daai flerrie meise sit vir nou. Hey. Prys die Here. Want jy moet terugkeer na jou permanente apostel. Prys die Here Jesus. Maar nou is dit die eerste keer wat dit gedoen word. Nou jy sien, Rigte sê, keer op keer het Israel God van verlaat. Yes, Jesus. Hulle het afgedwaal. Afgedwaal, ja. Dis nie die eerste keer, die man, wat die afdwaling so gebeur het. Julle, hy bly het doen, het bly gedoen word aan die mens, man. Wat nie reg is nie. Want die mens gee om. Die mens het hy liefde vir jou reg deur die jaar tot by die 12de maand. Dan sê nou net, sy is die man van wie die wat die. Maar julle, ek sê jou, raak op. Sy gaan kom klop. Ek sê vir jou, dan wil sy net hê alles moet goed gaan. Sy het niks gedoen nie. Sy is nou weer op jou knieë, maar sy vergeet al. Sy het mense gaan bid. Sy het mense gepreek hoor. Ek praat saam met iemand wat weet. Sy het afgedwaal. Kom Sy moet op jou plek kom. Kom on. Sy moet op jou plek kom. Die huis maak hier die predikasie. Yes, Jesus. God, hy sê praat met my kinders. Waar is die voorbeeld? Keer op keer het Israel afgedwaal. Afgedwaal, halleluja. Net om terug te keer na die gewig van onderdrukking ondraaglik geword het. Hoe, waar toe keer hulle terug, man? Hey. Janne. Jesus. Ek kom my weer terug so met die sakkietjie. Ek was nou 'n vermakery gewees. Is weg. Jesus. Das nou iemand wat moet gaan leen het, man. Janne, kan julle nie my nie help nie, man. Ek kan net kan deurdruk. Saam met my kinders. Laat ek net kan deurdruk om iets op die tafel te kry. Sy weet is alweer daai tyd. Hoor wat sê die woord, keer op keer in Israel afgedwaal. Afgedwaal, halleluja. Ai, jene, en nou is die buurmense, ai, jene, is jou man nou weer weg. Ai, ai, hulle ken al jou storie, ja. Ja, hulle ken jou storie. Hulle ken het, man. Is nie so te sê, hulle ken het nie. Maar hulle kyk hier net uit. Daar sal 'n verandering moet kom. En sy sal met jou voet neersit. En sy sal 'n bietjie op my slang se kop moet trap. Want die woord van die Here leer my. Krag was ons gegee om op skorpioene en op slange te kan trap, man. Die Here is goed, man. Halleluja. Halleluja. Prys die Here Jesus. Die stoel vat vlam waarop ek sit, man. Amen. Die stoel vat vlam waarop ek sit. Ek voel die krag van die Here. Come on. God is goed, man. Israel, hulle dwaal keer op keer af. Jesus. Want hulle het 'n geestelike geheue verlies Ai. gedevelop. Ja, Jesus. Here, Come on. die vrou bel, hy sê jy sit af my foon. Come on. Seker weer iemand anders. Hy vergeet glad dis die vrou. Yes. Huh? Hey, hey. Die kinders, hy daddy kom terug huis toe. Hy sê nee, julle wist nie. Yes. Hy ken nie eens nie. Die kind sê, maar mami, ek bel haar nou net vir daddy. Amen. Daddy sê, hy ken haar nou nie van my nie. Amen. Here, Jesus. ons gaan 'n storm stuur. Yes. Come on. Die geheue verlies. Sy geestelike. Vergeet. Oh, Jy vergeet oh. waar die Here jou uitkom haal. Prys die Here Jesus. En ek wil vir jou sê, die woord van die Here sê, halleluja, vergeet nie waar jy vandaan afkom nie, man. Vergeet, moet jy die put vergeet waar jy uitgegrawe is, nie, man. Moet jy die gat vergeet waar jy uitgehaal was, nie, man. Maar vergeet, jy vergeet so dat jy vergeet wat die Here vir jou gedoen het, halleluja. En nou voor evangelis, ons gaan 'n bietjie gou vir pastor gaan sien. Ons gaan vir apostel gaan sien. Ek dink ons moet maar na 'n profeet toe gaan. Dan gaan ons nou so gebeur. Yes, 'n profeet. Want maar sodra God 'n regter opgerig het om hulle te verlos en vrede herstel is. Yes, Jesus. Kyk, nou is die vrede herstel mos nou. Want hoekom hulle het gekom aan met die profeet? Die profeet, ek wil die ding sommer kleer maak. Ek wil dit kleer maak. Ek wil die ding kleer maak. Prys die Here. Nou die liegbed profeet sê, Hey. is 'n hoer mag. Wat 'n hoer mag, man? Huh? Die woord van die Here sê, dit is jou eie welluste wat jou sal wegdra. Die begeertes wat sy koester in jou hart. Moenie 'n liegbed profeet glo nie, man. Hulle is 'n klomp liegbekke. Come on. Want hulle lees nie die woord nie. Hulle lees nie eens 'n skrif nie. Van jene, hulle wil duiwels uitdryf. En nou is die huis skoon, maar hulle sit niemand ook terug in die huis nie. Yes, Lord. Ek sê jou, want die woord sê my, as jy sien die huis is skoon, dan kom hy met 7 duiwels slegter as hom. En die mens is slegter af as wat hy voorheen gewys het. Hoekom gee hy liegbek profeet jou nie Jesus nie? Yes. Come on. Die demone uitdryf. Yes. Die Bybel sê Sjoe. dat in die laaste dae sal daar valse Christene wees. Prys die Here. Daar sal profete opstaan. Dit sal lyk asof hulle die wonders en die tekens aan jou bewys. Halleluja. En nou is dit herstel. Maar in die herstelling moet sy die persoon nie so los nie. Sy stryd kom na Jesus toe. Sit iemand binne in jou huis. Want as jy jou wêreldse huis gaan net so los mooi opdoen, gaan daar nie mense inbreek in jou huis nie as jy nie daar is nie. Of course. Ja, of course gaan daar iemand inbreek. Want jou huis staan leeg. En hy kom terug. Nou hier kom het. Hey. Weer terug. Nou is alles herstel. En dan kan jy nie wag weer om weer die nonsens aan te vang. Aan te vang nie. Halleluja. Wie lei nou skade? Wie lei skade? Die vrou en die kinders lei skade. Het raak 'n patroon. Is 'n pattern. Want jou neighbors ken het. Die mense aan onder die pad ken het. Die mense wat jou langs die pad kry, hulle ken het. Dit raak 'n pattern op die einde van die dag. En ek sê jou, daar wat ons preek, sy sal nie wil sit nie. Maar ek is bly ons kan in die live lekker sit en gesels. Want hier is mense wat kan relate saam met my. Jesus. Halleluja. Wanneer preek hulle dan so, pastoor? Ja. Halleluja. Het bly net die letters. Wanneer raak die woord aan vlees? Uit vlees kom word, man. En het kom dwaal tussen ons. Ons begin in die vlees preek van die woord, man. Prys Halleluja. die Here. Het bly net saggies, moet streel, maar hy ding gaan nie ophou nie. Ek sê het En dan sê hy so oor hier. Openbaar. Nou Rigters 2 openbaar. Yes. 'n Kommerwekkende. Dit openbaar 'n kommerwekkende Yes, Jesus. waarheid, man. Dis 'n waarheid wat ons hier praat. Yes. Ons weet waarvan ons praat, man. Ons sy geduurd se vingers uit die. Ons het nie geloop en staan en laat dit nog klomp dinge met ons gepraat word nie. Ons praat net die waarheid. Yes, Jesus. Want wat gaan jou vrymaak? Wat gaan jou vrymaak? Is Jesus. Is die waarheid. Is die waarheid. Kom ons praat die waarheid. Yes. Kan ons die waarheid praat as daar iemand wat amen sê? Want ons kom nou na die patroon toe. Ons wil sien 'n amen. Yes. Ons wil hoor 'n amen. Ons kan nie so stil sit nie. Ek wil hoor amen. Amen. Julle dit moet dreun Yes. in hierdie bedieningen. Yes. Halleluja. Ons prys Dit moet dreun, man. Yes. Ek kan nie so stil sit nie. Come Want on. die ding gaan nie ophou nie. Yes. Dit raak 'n patroon, man. Yes. Kan glo iemand stap al in hulle 5de jaar Hey. deur hierdie moeilike saak. Yes. Iewers skielik Die het hy neighbors ken al jou probleem. geestelike Die neighbors ken verlies. jou Halleluja. probleem. Jou pad se mense ken jou probleme. Hulle weet hoe jou man handel. Hulle kom sê nog vir jou, Here my suster, ek het jou man met 'n ander vlerie Ai, Here. gesien. Hy vleer 'n meis. Huh? Hy vleer 'n meis. Ons gaan elke werk bestraf, man. Ons gaan elke werk bestraf. Yes. Nou sê die woord so mooi. Toe die regter gesterf het, Yes. het Israel self groter korrupsie teruggekeer. Yes. Dit was nie bloot dat hulle in die sonde gestruikel het nie. Yes, Jesus. Hulle het die aktiewe praktyke nagestreef. Yes, Die Jesus. oomblik toe die geestelike leierskap weg was, het hul toewyding gewankel. Yes. O, Hallelujah. o, as huise wat so staan wat ons moet gaan. Yes. Das huise wat so staan. Daar is nie meer geestelike. Dit wankel nou. Yes. Because why? Hulle het nou groter teruggekeer Yes. na rebellie toe. Hey. Ek laat dit vir my vertel. Ek laat nie vir my vertel nie. Hy vloek kan maar kom. Hey, Hy kan maar kom. hey. Hy kan maar kom. Hy kan met sy Bybel kom. Oh, Hy kan maar met sy openbaringe kom. Ai. Ek weet beter van hom. jy, Hey. Maar ek sê vir u, prys die Here. Wat die Here vir ons in stoor het, is niks opweging met wat jy gaan oorkom deur jou rebellie. Amen. En hier is net twee. Is net twee, is die twee punte wat ek genoem het. Yes. Die geestelike geheue verlies. Yes. Hulle weet nie meer hulle het die Here gedien nie. Yes. Hey. As jy sien dan roep hy, dan vra hulle, is dit dan nie hulle wat doen? Is Yes. dit dan nie hulle wat daar op hulle gestaan het? Kom maar. Hy vergeet. En nou vra hy, is dit dan nie? Yes. Kan nie onthou nie. Yes. Yes. En jou kinders. Yes. Hy weet nie. My wêreld. Yes. En dan kom die ander ene wat sê, die invloed van die kultuur. Yes. Oh, Nou word hy geïnvloed deur die kultuur. prys sy soete naam. As jy nie vier girlfriends het jy, as jy nie. Yes. Sy is nie hy man nie. Daar is hy. Nee, sy moet 5 hê, sy moet. Yes. Nou sê in die kultuur ook glad, Yes, Jesus. want sy geheue is weg. Yes. Hy vergeet waar hy moet regtig is. Want hy is nou binne hier in 'n ding in Yes. wat hy saam Prys die met die Here. nasie se afgode wil dien. Yes, Jesus. Halleluja. Halleluja. Jesus. O Halleluja. Here, ons prys U. Romeine sê so mooi hierdie ding. Hy sê ek verlang na die reisafhaglike, na die skepping van God, na die uitbeelding, na die openbaring van die kinders van God. Oh, Maar waar is jy? Jy het vergeet dat die woord sê dat Hulle is geroep as kinders van die Here. Halleluja. Nou hier kom het. Nou dikwels vergiet hulle, want hulle is rondom die kultuur. Hy vergiet. En nou as die geestelike leiers. Ek praat van leiers wat geestelik is, man. Come on. Ek praat van 'n leier wat saam met jou gaan ry en vir jou sê, "Jene, het hy kind se bouere gesien." Kyk, ek wil die waarheid praat. Jene, ons kan sommer nou 'n paar doppe gaan suip, man. Dan kom ons weer lekker. Halleluja. Ek wil die waarheid praat. Ek praat van 'n geestelike leier. Nie die wêreldse leier nie. Nie wat die wêreldse leier vir jou gegee het nie. Halleluja. 'n Leier wat geroep is deur God. Wat die brandbos gesien het brand. Halleluja. Wat gesien het Come on. hoe die see oopgekloof word. Jesus. 'n Leier wat weet hoe is dit om in die vuuroond te staan. Yes, halleluja. Praat jy van daai nie, man? Nou saam met jou kom loop van hier genega oor die wêreldse dinge nie. Yes, halleluja. Ek praat van 'n man wat geroep is van God. Wat jou sal sê, so loop ons die pad. Yes, ons prins. Ons is nie gewinkie. Ons is geroep uit ons omstandighede. Halleluja. Ons is geroep toe ons deur die Jordaan gaan. Halleluja. Ons is geroep toe ons nie kan hoor nie, ook nie kan sien nie. Halleluja. Prys die Here. Ek praat nie van hy wat vir jou elke tyd net sê en die jou mond smeer nie. En vir jou loop en streel hier in jou ore nie. Maar jou probleem is nie gesolf nie. Jou probleem is al hoe erger. Halleluja. Ek praat van 'n leierman wat vir jou sal help. Na hierdie aan klaar is. Yes, ons Na hierdie aan klaar is. En sy wil hê, hy moet na huis toe kom, hy gaan na huis toe kom. Yes, Jesus. Wat sê hy, moet na huis toe kom? Halleluja. Die man oor 100 sê vir Jesus, ek weet. Only speak a word. Praat net 'n woord, man. Dit sal so gebeur. Halleluja. Daar's iemand wat wil hê 'n man moet na huis toe kom. Woord. Spreek En hy moet sy dinge los, man. Jene. Hy gaan dit los.